I got that good stuff that you want. Let me be your pusher, pusher, pusher. Goeiedag alle kliënte en hier is julle workout vir die dag. 5 rondes van 30 sekondes aan, 15 sekondes rus. Die eerste oefening, bodyweight squats, beweeg lekker op en af, diep, feel the burn. Tweede oefening, alternating reverse lunges, werk tot in jou eie range, gaan so ver terug soos wat jy persoonlik kan teruggaan en dryf lekker die bout uit. Jou derde oefening is amper soos jumping jacks, lekker dinamies met jou hande bo jou kop, beweeg lekker side to side. En dan jou vierde oefening is 'n straight arm plank. Hier target ons die skouers en die core. Hou hom lekker styf vir 30 sekondes. En dan jou laaste oefening is 'n kneeling push-up into a shoulder touch. As die push-ups 'n bietjie moeilik begin raak, bly net in daai posisie op jou knie en werk net lekker dinamies met jou hande tot by jou skouers. Geniet hom. Up because it's time to go beast mode. No pain, no gain. What? You don't get after it. Yeah. Be harder, better, stronger. Move a whole lot faster with urgency. Can't be average with the skills, gotta master it. I must be cut from a different club, never see my fabric.
Hallo julle, hier is net vir julle 'n paar standaarde strekbewegings en opwarmingstegnieke wat julle kan doen vir elke oefening, vir elke oefensessie wat julle sou doen deur die vakansie. Hier is die eerste gedeelte van julle oefensessie. Aan die begin spandeer omtrent 10 tot 15 minute net om lekker op te warm, om lekker te strek, om lekker asem te haal, om jouself reg te kry vir die oefensessie. Sodat jy die oefensessie goed kan doen, jou liggaam is lekker los, jou heupe is los, jou skouers is los, jou nek is los. En jy voel goed vir die workout. So fokus net op hierdie paar bewegings. Dit is baie goed, soos ek sê, vir jou heupe, vir jou larig, vir jou nek, vir jou arms, vir jou skouers, vir jou glutes, al daai spiere wat baie belangrik is vir jou om alledaags te gebruik en baie van daai spiere wat jy ook nou gaan gebruik in die volgende paar 6 weke met al die workouts wat ons saam gaan doen. Hier is myne. Ek hoop julle geniet hom. Enjoy.
Is hij goed? Why the weather?